Ek dink hierdie is 'n ontmoeting met jou eie sterflikheid, jy weet, vir alle persone wat jy gaan inloop. As dit nie was nie, het ek nie tissues gevat daar by die deur. Ek huil vinnig in 'n fliek. Plaasmoord is 'n brutale en 'n griesame gemors. En dit lyk my niemand is bereid om maar oor te skryf of te praat. So, ek dink die film gaan daai rol vervul. En ek dink dit moet gedoen word. Dit is by tyd dat ons bekke toe hou en ons ore oopmaak en luister en kyk en sien wat gebeur in ons land. En dit ervaar. En nie so vol stress met die kop in die sand te sit nie. Ek dink dit is een van die belangrike mylpale in terme van dramatiese stories wat moet vertel word en ons moet 'n dialoog daaroor begin vorm. Ons moet daaroor begin praat. Dis so 'n bietjie hier nie. Daar's 'n deksel oor dit en ek dink hierdie gaan die deksel oplig. Ons sal gepraat hieroor teen dowe ore, later begin skryf hieroor. Ons sal begin sing hieroor. Nou maak ons al films hieroor. Hierdie word al bespreek in parlemente in Europa. So ek is seker of mense dit kan laat weggaan nie. Ek is bly dit word gesien in hierdie formaat ook. Daar's baie ander forums wat ons nog moet betree om ons storie te vertel. Ek weet ander Suid-Afrikaners gaan ook dood aan baie ander goeters en ek hoop iemand maak flieks daarvan ook. Want al die sake is ewe belangrik, maar hierdie is my veld tog. Ek prioritiseer by hierdie ene. Hierdie statistiek lê ook my na in die hart om dit binne my familie lê. Is ons familie wat in hierdie minderheidsgroep so uitsterf op die val op hierdie wredaardige manier. All of us, Xhosa, Zulu, all of us, we're in this together. Unless something is done about poverty at a major level, crime is going to continue to escalate and we're all going to die in our houses. And what for? Waarvoor hoop mense? Mense loop hier uit en hulle hou op om kantlyn waarnemers te wees. Hulle begin saam met ons skree. Ek dink dis wat hulle wil hê.